Ons sê baie welkom vir almal wat ingeskakel is by vanoggend se oordeenking. Mag dit vir julle 'n mooi en 'n geseënde dag wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê dankie vir die genade en die liefde wat ons gebring het tot op hierdie dag. Dankie vir die trou en die sorg oor ons lewe elke oomblik en dat ons daarop kan roem en staat maak ook vir die dae van môre, oormôre en vir die nuwe jaar. Ons vra, seën ons wanneer ons oor u woord praat en daaruit wil leer. Gee vir ons ontvanklike harte, gee vir ons 'n gewilligheid om te luister en maak ons dankbaar vir die lig wat daar kom op ons pad. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ons sing nou van lied 212. Ek lees in Jesaja 43, maar u kan maar die hoofstuk by die huis heel lees. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur waters moet gaan, dan is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel. En dan vers 4: Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou liefhet, gee ek mense in jou plek en volke ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Vriende, op baie plekke in ons samelewing, in die tyd waarin ons lewe, het ons met nommers te doen. Ons almal het nommers, ons het 'n ID-nommer, ons het 'n paspoortnommer, ons motor se registrasienommer, ons het 'n rekeningnommer by die koöperasie of by 'n winkel, ons het 'n nommer by SARS. Jy kan amper nêrens kom sonder om 'n nommer te onthou nie. Maar die Bybel leer ons, by God is ons nie 'n nommer nie. Hy het my gered, staan daar in Jesaja. Hy het my op my naam geroep en nou is ek sy eiendom. Ek bevind my nou na hierdie wonderwerk in die hande van 'n lewendige God, die veiligste hande waarin 'n mens jou lewe self kan plaas. Nou sê Jesaja, die waters van die lewenssee kan maar rof raak en stormagtig. God sê, ek is by jou. Jesaja sê, jy sal waarskynlik deur riviere van beproewing en van hartseer en van pyn en van lyding en siekte moet gaan. God sê, hulle sal jou nie wegspoel nie. Jesaja sê, jy kan moontlik in die vlamme en in die hitte van hartseer en pyn en lyding en beproewing en moedeloosheid beland. God sê, hulle sal jou nie skroei nie. Maar as ons nou verder lees, dan word die hoofstuk nog wonderliker. Want hoor nou wat sê God, as hy hom bekendstel aan die God wat sulke goed aan ons beloof. Daar staan, ek is die Here jou God. Jy bevind jou in die veiligste arms en hande wat daar ooit kan wees. Jy bevind jouself in die hande van God wat die hemel en die aarde geskaap het. Dit moet ek tog onthou. Ek moet dit aan my hart vasdruk. Daar staan verder, jy is vir my baie kosbaar. Nou weet ons mos, hoe kosbaar is ons. God het sy seun gegee vir ons. Hy het sy lewe opgeoffer aan 'n kruis, net om te sê, so baie dink God van jou. So baie hou God van jou. So kosbaar is jy vir hom. Daar is 'n baie duur prys betaal vir hierdie kosbare artikel wat my naam dra. Daar staan verder hierdie mooi woorde, ek het jou lief. Liewe vriende, die gedagte, die sin, die woord, moet 'n mens maar 'n bietjie jou vas. Jy moet dit maar aan jou hart vasdruk. Ek het jou lief. God hou van my. God het my baie lief. En hy beloof al hierdie wonderlike dinge in die eerste paar verse omdat hy die God is, my God wat my gered is, omdat ek vir hom kosbaar is, omdat hy my baie liefhet. Mag u in die komende jaar hierdie gedeelte van die Bybel kosbaar vind vir jou lewe, wat ook al oor jou pad mag kom. Mag dit vir jou inspirasie gee en rustigheid. Ek is veilig by die verbondsgod van die eeue, die God vir wie ek kosbaar is, die God wat my gered het, die God wat vir my lief is. Mag die Here julle seën en dra in die komende jaar. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, die gedeelte in die Bybel is so oorbekend, maar dit is so wonderlik kosbaar dat ons dit eintlik maar net moet 'n bietjie vertroetel. Dat ons dit eintlik maar net nog 'n bietjie moet vashou. Dat ons eintlik maar nog net 'n bietjie daarby sal vertoef. Dat ons as ware elke dag 'n bietjie daarby sal stil staan. By die wete wat ook al mag kom, waters, riviere, hitte en gloede. God het my in sy veilige hande. En die agtergrond van sy sorg vir my is omdat hy God is, my Vader. Omdat hy my gered het. Omdat ek in sy hande is, omdat ek kosbaar is, omdat ek weet dat hy my liefhet. Seën ons almal in ons verskillende huise, gesinne en in ons persoonlike lewens. Help ons om naby U te bly elke dag van ons lewe. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.